Die eerste vegter in die blou span. Hy stoei vandag met beeste vanaf die plaas De Klerk Boerdery Boskop. Hy staan 197 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir JP Roeskuif De Klerk. En sy opponent van die rooi span. Hy stoei met mielies en sojabone vanaf die plaas Kruidfontein Botawil. Hy staan 190 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Erik Kombuislig die Jager. Hierdie geveg is met trots geborg deur Waterplesier. Erik het gesê hy sal graag hierdie geveg op die voete wil hou. Hy is nie verskriklik lus vir stoei nie. Kom ons sien hoe gaan dit. JP lyk so rustig vir my. Lyk asof hy lus is vir hierdie. Goeie reguit hou deur Erik. Hy 1-2. Ooh, maar JP kom terug met 'n groot linkerhou. Erik moet versigtig wees hier. Joi! Erik kry die takedown. Gooi sy hande, Erik. Hierdie manne wat nie teruggaan nie, dit lyk soos 'n normale aand daar iewers in Botawil. Hy's uit, hy's uit. Hy's uit. Oh my goodness. JP de Klerk. Take a bow, meneer, take a bow. Daai was pragtig. Liewe aarde, Erik is nog op die grond. Sy oë is darm oop. Lyk of hy by ons is en die dokters sal mooi na hom kyk. Dames en here, die skeidsregter wat die geveg stop na 30 sekondes vir die wenner met 'n guillotine choke in die blou span, JP Roeskuif de Klerk. JP, ja, ek wil net gou weer hoor. Dit was 'n vinnige enetjie. Ja, wel, ons het lank al vinnige fight wees. En gelukkig het het my kant toe gegaan. Dis fantasties. Jy het 'n lekker crowd hier, so ek moet vir hulle dankie sê. Dankie vir al my ondersteuners. Dankie aan daai chommies my oor daar is wat so hard vir my skree. En die mense wat my getwyfel het, julle kan maar loop. JP Roeskuif de Klerk.